Baie dankie vir die voorreg wat ek het, dat die kerkraad my vertrou vanmôre op my eenvoudige manier iets van die evangelie met u probeer deel. Ek hoop dat dit vir u stigtelik sal wees, maar dat u net so goed voel as jy instap nie, maar dat u ook iets sou leer, sodat u die Bybel en die genade van die Here beter sal verstaan en beter sal kan uitleef elkeen in die omstandighede in die lewe. Ek het 'n paar afkondigings gekry wat moet bykom. Hulle sê daar is 'n skenking van rooi soetrussies. As jy weet van iemand familie tot dit kan wees, na die diens by die hoofdeur sal dit beskikbaar wees, of iemand vir Dani Goeie vra. Hy sê daar van baie. Is dit so? Ja. So, iemand het gebruik, dit maak nogal kos lekker as mens dit deur oor te gebruik. Maar dankie ook vir die skenkers daarvan. Dit is die Oase Peker. Dan die Oorthuis, Teresa is ook hier. Daar is mense wat nie hier kan wees nie, maar is ingeskakel. Daar is ook mense wat hier sou kon wees, maar daar liefste daar wil wees. Hulle het daar redes, maar welkom ook aan hulle. Hulle is deel ook van die erediens. Dit klink my die rest van die afkondigings op skrif uitgedeel. Ek het niks gekry nie, maar glo dit staan alles daar. Die mense wat siektes ervaar, probleme, ook vreugdes en lief en leed in die gemeente, die sal seker op ander maniere ook daarvan kennis kry. Begin my toch die geleentheid om op die voete van die Kerk Strydburg, klein gemeentjie wat 'n mens, as jy verkeerde kant toe kyk, van verbyry sonder dat jy dit weet, op pad Kaap toe, as jy die N12 afry. Dit gaan beter by ons. Ons het reën gehad, ons dam is nog nie vol nie, ons het nie naaste met hierdie mors van water, wat hier op hierdie area plaasvind nie. Maar ons het so reën gekry, dat ons waarskynlik die beste veld in, ek kan amper 2 dekades het. Ons veld het geweldig mooi herstel. Soos die ou mense sê, hy opgedig, hy digter geword, ons het veel kos in die veld, ons diere lyk goed, en dan selfs kos vir miljoene sperms kon gaan op die oomdag. Rondom Strydburg, Hotel Orania is, begin van die week was al so 400 sperms gespek. Dus wat is geweldig spring kan op die oomdag, kan as kos gaan. My skoolbad altyd gesê, waar een spring kan loop, daar het het geen op daar gaan het doen. So briewe kom het wees, dit is die natuurse manier ook, om die balans te doen, so gaan hulle op hulle lewe. Dit gaan goed met Strydburg, maar ek praat gereeld met ou naam van Christoffel van Wyk, ek moet daar tussen elkaar kom as Bloemfonteinse rigting, hulle hierdie jaar net 5 mm reën gehad, in totaal. En sy vrou wil nie met my praat, en sy kan nie met my praat. Daar is groot dele van ons provinsie in die Westerkant, en ook dele van die Oostkant, wat nog baie droog is. En nou sukkel ons met COVID, en ons sukkel om van die water ontslae te raak op ons lande, en op ons dorpe, en in die strate, en ons vergeet van mense wat nog baie swaar kry. Die provinsiale koördineringskomitee, waar ons 'n paar kerke en gemeentes en individue, burgerorganisasies, saam met Agri in die Noord-Kaap werk, funksioneer nog volg. Ek wil dit toch vir u noem. Mens gee te min dalk erkenning. Ons het so, in die begin van verlede week 'n vergadering hier gehad, en ons het so 'n sommetjie laat maak, en deur hierdie komitee, hoofsaaklik versprei deur Agri Noord-Kaap, maar ook deur individue wat deur ons gewerk het ons in hierdie droogte tyd net in die Noord-Kaap 430 miljoen rand se skenkings uitgedeel. Dis die skenkings, die vervoer, daai boksies alles saam, 430 miljoen rand. Die staat het minder as 10% daarvan aan droogte beskikbaar gemaak, aan alle boere en gemeenskappe in die selfde. Baie daarvan kom ook van hier af. Dankie weer eens. Ons mag soms goed voel. Soms is dit wonderlik, omdat is hoeveel initiatief en goeie gesindheid is daar nog tussen mense. Vreeslik baie dankie. En dat party mense beter gaan, sê ek, die meeste van die seker die ou hoor wat vertel van die swaalkies, wat een vrek, hulle kry jou en cholesterol van al die vetmuggies wat is so vrek. Die muggies is glad nie gezond op die oorlog nie, so dit is een van die peste dat ons kry moet te waarheid, dus ons werk so die ook dit mediese peste. Want ons het muggies, ons het gereeld duisternis, ons het vrek onder die vee, ek weet nie wat nog op ons nie, maar ons werk so die hy peste in plan, maar ons sal oorleef, dan sal ons wat met COVID ook. Baie dankie. Dankie ook dat ek hier by u mag wees. Het is lekker om die gemeenskap van Hartvaart te verstaan, maar seker beter leer ken. Ek sien hier 'n paar mense wat ek by ander geleenthede soos huwelik ook sien. Dan dat ons ook partykeer mekaar sien by begrafnis, dat ek die voorreg het om hier te lei.
maar die trouwens daarvan ook wees, maar onthou net, ek hou die meeste van doopdienste. Dis met die hele, ek gaan die slot daar by elke doop, so, maak nog iets, die oppas en pas, maak die werk in die zaak, meer doop, ons het het nodig, voorspoed vir die alweer van die, ek hoop al die Lucerne soos nie laat af, van het reën alweer die week, sterk. Ons is by mekaar, omdat ons 'n belydenis deel. Die Christelike godsdienst is uniek. Ek wil net vinnig daarna verwys. Ek is maar vrek wy, en ek is ook soms 'n bietjie besig op. Daarom het ek die gewoonte om my in te grawe in 'n skrywer of 'n tema of 'n paar boeke van die Bybel. In die afgelope tyd het ek weer onder gekom van die omvang, die rykheid van die Johannese geskrifte, Johannes. Die Johannes is 'n unieke figuur in die Bybel, maar dat is 'n baie belangrike aspek, en as ek iets aan wat ek nou die trouw vertel, ek is heel nie vir sê, ek sê dit is laag gehoor. Johannes, as hy sy evangelie skryf, is hy waarskynlik 70, 75 plus, wat vir daardie tyd baie oud was. Die gemiddelde ouderdom of die lewensverwagting van 'n man in die tyd wat die Bybel geskryf is, was minder as 50 jaar. Mense het gou dood gegaan. Was nie die tegnologie en die medisyne en die sorg wat ons vandag het. Johannes is vir sy tyd baie oud. Maar hy was 'n apostel toe hy baie jong was. Jy weet mos, hy is een van die 3 intieme vriende wat Jesus gehad het. Johannes en dan Petrus en Jakobus. Johannes was ook 'n neef van Jesus na sy aardse genealogie. Sy ma was Salome, en Salome was 'n suster van Maria, wat die moeder van Jesus was. So daar was 'n besonderse band tussen Johannes, die Bybelskrywer, en Jesus. Hy is baie nederig, hy verwys nooit na homself by name nie. Hy waag dit soms om homself te noem, die een vir wie Jesus lief was. Mooi benaam. En Johannes staan ook bekend as die apostel van die liefde. Maar die interessante van Johannes geskrifte, dis die laaste geskrewe dokumente wat in die Bybel opgeneem is. Sy evangelie is geskryf waarskynlik meer as 30 jaar na die evangelie van Lukas. Markus, Matteus, Lukas, en toe sal dit pauze, en lang daarna, toe skryf Johannes sy evangelie. En toe skryf hy ook vir ons 3 briewe. En toe skryf hy ook vir ons Openbaring. Dis sy geskrifte, sy bydrae. En hy dwarsdeur alles wat hy skryf, een sentrale tema waarna ons gaan verwys vanmôre. Omdat hy die apostel van die liefde is, praat hy oor die liefde, baie. Maar wat interessant is ook, is dat toe Johannes begin skryf, toe is die kerk nie meer in sy ontstaansskoene nie. Toe bestaan die kerk reeds vir byna 50 jaar. En al die moeilikheid wat ons vandag in die kerk het, was daai tyd ook maar in die kerk. Daar was het ontbarstrekkers. Het was onbetrokke mense. Daar was mense wat hulle self beskryf as superchristene met openbarings en kennis wat ander toch nie gehad het nie. So ek is beter. Ek is 'n beter kind van die Here as jy. Daar was ook vervolging. Dat was baie swaar. En Johannes skryf met al die dinge gedagte, skryf hy vir 'n kerk dat sy plek moet volstaan in 'n verhandige en moeilike wêreld. So hy gee vir ons 'n unieke blik op sy interpretasie. Hy pas die evangelie toe na jare van ervaring en nadenke daaroor. Pas hy die evangelie toe vir die kerk van sy tyd. En daarom dink ek Johannes is in die besonder nodig vir 'n tyd soos waarin ons lewe. Kry die gemeente nog die kerkbode nou en dan. Lees die briefwisseling wat in die kerk is. Dis vir my soms so te lees, so hartseer. Daar's geniepsiging, daar's 'n totale onoortuigbaarheid. Ek is reg, jy sê, en as jy nie maak soos ek sê nie, dan loop ek. Nou, die mooie woord wat in deesdae gebruik is, doeleer. Ek hou nie van die woord doeleer. Ek verdraai hom nie. Ek loop nog nie, maar pas op. Johannes praat ook hiervan. Dis nie liefde. Maar ons gaan praat oor die liefde. Daarom is ons tema. Christus is liefde vir my. Dis ons tema van die eerlikheid. En ek hoop, u sien iets daarvan raak, en u beleef iets daarvan. Dan is hier weer iets dat, en nie te doen met mense wat radikaal van die verstoot,
Anders sê hy is 'n kind van die Here, al sê hy verdedig God se eer. Ek hoor deesdae mense vat dit as hulle taak om God se eer te verdedig. God is nie swak nie. God sal vir homself sorg. God het ons nie nodig nie. God het ons gehoorsaamheid nodig. Hy het ons liefde nodig. Dan moet ek nie te veel sê en dan preek ek klaar, want ek het sê om te sê. Maar ek hoop jy hoor, en ek sê dit gewoonlik heel aan die begin, sodat die konteks waarin ons ook hierdie eerdiens ook indrig, ook sal snap, verstaan, en met die sal meedra. Kom ons raak stil. Ons vra die Here vir sy teenwoordigheid en sy leiding. Vader, Seun, Heilige Gees, U is die gans ander. Nooit kan ons U verstaan nie, of ten volle ken nie. Ons weet maar dit, wat U vir ons openbaar. Maar dit wil en kan ons doen, om U te aanbid. U om U teenwoordigheid te smeek, en te weet, U kom U beloftes na. Ook om vanoggend op 'n besondere manier hier by ons te wees. Dankie daarvoor. Ons aanbid U. Amen. Genade vir U en vrede en liefde. God gee dit vir U deur sy Seun Jesus Christus. Hy maak dit ten volle van krag in U elkeen se lewe, omdat God die Gees in en by U is. Gaan lief dit. Ek het gesê ons is 'n belydeniskerk. Ek wil net dat ons 2 liedere gaan sing, omdat dit my voorreg is om aan U te verkondig, Jesus Christus as verlosser. U kan maar gaan lees in die Bybel, hierdie selfde Johannes, wat Jesus se boesemvriend was, wat langs hom gesit het by die eerste nagmaal, wat oorgeleen het gesê, Here, wie is dit wat U gaan verraai? Hierdie selfde Johannes, wat op afstand die kruisiging dopgehou het. Die een van wie Jesus gesê het, daai vrou, sê is nou ook, jou ma, sorg vir haar. Die selfde disipel, wat oor Petrus se skouer die graf ingekyk het en sê, ek het gesien, die graf was leeg. Die selfde Johannes, wat saam met Jesus geëet het en hom gevat het, en met hom gesels het, na sy opstanding in die dood. Wat gesien het hoe die trane op Petrus se wange rol, toe die Here Jesus hom vra, Petrus, het jy my lief? Gaan pas my kinders op. Dieselfde Johannes wat by was, toe Jesus sê, ek gaan, maar kom weer. Hierdie Johannes sê vir ons, as ek die lewe in die Here sien, toe hy my verskyn, toe ek Jesus in sy krag, in sy opstandende liggaam probeer raak sien, toe kon ek nie, want hy is soos die son wat skyn in sy krag. En al wat ek kan doen is om op my knieë soos 'n dooie mens neer te val en aanbidding. As God verskyn, is dit skrikwekkend. Want hy is almagtig en hy is groot. En daarom as ons vanmôre sê, God is hier teenwoordig, dan is die heel eerste ding wat ons moet sê, Here, ek is onwaardig. U weet alles van my. U weet ook, ek is 'n sondaar. Maar ek verkondig u hierdie Jesus wat sy regterhand uitsteek. En dan Johannes sê dat u in my vat en sê, ek is vir jou lief. Met 'n onvoorwaardelike ewige liefde. En ek vergeef jou. Jy is my kind. Glo in hom, sodat jy die vryheid van egte, ware, ewige lewe kan beleef. Sodat jy kan lewe. Dis my voorreg, om aan net hierdie Jesus met u te deel vanmôre. Ons kan maar die nummer 15:0, dis die lied van die liefde. Dis 'n jubelende lied, maar soos ek by die trou gesê, dis 'n lied geskryf 1 Korintiërs 13 vir stralende Joodsbaartjies nie. Dis vir 'n gemeente, vir 'n kerk geskryf wat sukkel om te verstaan en wat sukkel om saam te stem.
om weg te kyk van ons verskille en bo alles lief te hê. Kom ons sing die nummer 15-0. Jy kan maar net bly sit terwyl ons dit sing, ons sal net ons opstaan as ons gaan ander lied sing. 15-0 sit in die saal. U sal nou dadelijk dit ook herken as die bekende Johannes 3 vers 16, wat ons allemaal van kindsbeen af al ken en makkelijk kan opsê. Dan die samenvatting van dit wat Johannes vir ons wil sê. U kan net steeds net so bly sê. Ons sal dit twee keer. Twee keer. Een van die mooiste belydingsliedere in ons sang, dat is lied nummer 334. Het ons al beskikbaar ergens, Janie? Ja. 334. Ek wil vraag dat ons al staan as ons sing, sodat ek hier daarmee kan vraag om die instemming te betoon, ook met die woorde en die strekking van die lied. Let op die woorde, hy sing so makkelijk en is so eenvoudig, dat die mens makkelijk boe die woorde kyk. God is liefde. Ons kan maar liefde noem. Kom ons bely ons geloof van hom as gemeente vanmorgen. Ons staan. Amen.
Kom ons maak ons oë toe, ons bid saam, ons bid vir mekaar. Ek gaan so 'n paar oomblikke gee van stil gebed, omdat ek nie elke persoonlik ken nie, die bewus is miskien van die eie behoeftes, die eie nood, die eie dankbaarheid, die eie probleme. Gaan ons so 'n paar oomblikke van stil gebed gee, kom ons gebruik dit ook hier waar ons as gemeente saam is, maar kom ons bid ook weier, as jy dalk vir iemand by die naam wil en kan dit doen dit. Jy weet van iemand wat siek is, jy weet van mense, ek is bewus van mense, heel wat mense by die afgelope tyd hier waar ons in die dood afgestaan het, kom ons dit vir hulle vanmôre as gemeente, en dan gaan ek vir die volgende kort gebed, en ons gaan die Here vra om die wonder te laat gebeur, dat die boodskap wat amper 2000 jaar oud is, niet sal word en die grond sal vat vanoggend, in hierdie kerkgebou, maar ook in hierdie gemeente en gemeenskap. Kom ons raak stil, ek gee vir die elkeen 'n paar oomblikke vir stil gebed, en dan gaan ek vir die volgende kort gebed. Dankie dat ons U in Christus Vader kan noem. Ons aanbid U in U almag, maar ook in U goedheid en U liefde. Dankie dat U teenwoordig is. Dankie dat ons kan antwoord op U teenwoordigheid met jubelsang. Dankie dat ons kan antwoord in stilte, in gebed. Dankie Christus dat U die reg vir ons verdien het om kinders van God genoem te word en dit te wees. Ons aanbid U. Ons bid vir elkeen wat U nodig het. Ons bid vir 'n wêreld wat vergaan van liefdeloosheid en selfsug. Ons bid vir hulle wat stikkend is, wat verlang, wat hartseer is, wat sonder uitkoms is. Ons bid vir hulle wat op 'n siekbed worstel en swaar kry. Ons bid vir elkeen wat U nodig het, in watter lewensfase hulle ook al mag verkeer. Ons bid vir ons verhoudings, vir huwelike, vir gesinne, vir families, vir vriende, vir selgroepe, vir 'n gemeente, vir U kerk. Here, dikwels huil U oor dit wat in U kerk gebeur. Is U hartseer oor die manier waarop ons van U en met mekaar praat? Vergewe tog vir ons. Help ons om te hoor wat U aardse vriend Johannes vanoggend vir ons wil sê. Rig ons woorde, ons gesindhede, ons dade volgens U wil en U woord. Ons vra dit in swakheid, in afhanklikheid. Maar ons vra dit in almag, omdat ons dit doen in die naam van Jesus, die Here. Amen. Ek wil 'n enkele vers vir u lees uit die Evangelie volgens Johannes, u hoef nie eens daarin te blaai nie. Johannes se Evangelie klink anders, hy skakel eintlik in, of hy sluit aan by die skepping. En die koms van Jesus is vir hom 'n herskepping wat in krag en omvang en wonderwerk gelyk staan as in die skepping. Hoor wat sê Johannes as hy begin met sy Evangelie. Hy sê in die begin. En toe het God 'n nuwe begin gemaak. As jy dink die skepping is wonderlik. Die mikro, die makrokosmos. Ag, ons weet nie 'n fraksie wat in hierdie skepping aan die gang is, want ons kan nie hoor of sien nie, dit is nie daar nie, maar is daar. En God het dit gemaak. Hoe hopeloos te veel van ons as mense om te gebruik die Bibel sê. God se vertoning van sy almag en sy skepingskrag. En toe loop die skepping skeef. En toe kom Jesus. En in omvang en belang is dit wat Jesus kom doen net so belangrik as die skepping self.
Want hy kom maak oor, hy kom maak nuut, hy kom verander, hy maak die toekoms weer vir ons oop. En daarom tel ons die skepingstyd. Dit is eintlik 'n onwillige belydenis selfs van ateïsme, om wat te sê dat in 2021. So 'n bietjie verkeerd, ons wil nie eers Sondag maak dat Jesus se woord so 'n paar jaar uitgaan, maar dit is 'n belydenis. Want dit is na Christus. Nog nooit van tevore en nooit weer daarna sal een enkele mens wat geen boek geskryf het, geen foto of tekening of portret van bestaan nie, wat geen opname oor is nie, maar wat bloot met klompie mense by mekaar gemaak het en toe hy weggaan na 3,5 jaar hulle gesê, gaan vertel van my. En die wêreld was nooit weer dieselfde. En een van hulle wat vertel het, is Johannes. En hy lees die evangelie in met 'n wonderlike stelling wat hy maak. En dan gebruik hy die res van sy geskrifte tot aan die einde van Openbaring om die uitrol van God se plan vir ons te verduidelik in oorvloed en met oorgawe. Hy sê in Johannes 1 vers 12, maar aan almal wat hom aanvaar het, hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle wat in sy naam glo. Ek verlede week die voorreg gehad om my ou kollega aan die derde pa wat hy gehad het te begrawe. Daar Groenbraak. Miskien die kinders van die eeuw, ek ken ou Louis, maar die klein wat ook Louis van Zoek was. En ek wens ek het sy Bybel hier gehad vanmorgen vir te wys hoe dat hy die tekstvers onderstreep het. En sy kan dat sy vrou vraag, wat een tekst kan een mens gebruik? Dus jy Johannes 1 vers 12. En dikwels is die lewe, wat die klein van my gesê, een mens kan hieroor net in verwondering staan. Dat ons die recht om Godse kinders genoemd te word. En nou die mens vraag my, Johannes, hoe is dit moontlik? Dan sê was 'n bietjie. Kom vertel vir julle van die Jesus of van sy liefde. En dan borrel hy oor in die res van die evangelie en sy briewe en in Openbaring. Juis hiervan. Soos die Johannes lees, word dit 'n gedagte. Dit gaan oor kind van God wees. En dan skryf hy 'n brief. Dis 'n bietjie anders 'n brief wat hy nie 'n adres nie. Hy skryf dit eintlik vir die kerk, dis meer soos 'n preek of 'n studiestuk wat hy vir ons gee, maar 'n aangrypende geskrif. Net ons so enkele verse in Johannes 4. Dis in my Bybel op bladsy 295. Ek lees die nuwe vertaling. Die hele Bybel ken ek, weet nie wie van hulle het hom nie. Hy is 'n bietjie besig hierdie boek. Sy blaadjies is baie en hy is verskriklik vol geskryf en ek het eintlik 'n dubbele bril opsit as ek wil lees wat hier staan, is 'n bietjie klein geskrywe. Maar hy lees nogal baie lekker. Mens moet 'n bietjie geboord raak, hy lees 'n bietjie anders. Maar dit is natuurlik 'n meer direkte vertaling. Daarom sal jy sien daar kom woorde soos gong en sulke goed en so voort, maar dit is 'n baie letterlike vertaling wat eintlik probeer sê wat die oorspronklike taal sê. Nou, jy kan maar lees in die eie Bybel wat jy daar voor het, as jy hom gebruik, daar is niks fout met hom nie. Nog altyd die woord van die Here, maar dan bly maar 'n vertaling. As jy wil dan in die Grieks gaan lees, gaan leer en dan lees jy in die Grieks. As jy nader nie was, kan ek beskryf, maar ek wens dit niemand toe nie. Maar ook nie my ding nie, maar toe maar. 1 Johannes 4 vers 1. Geliefdes, moenie elke gees glo nie, maar toets die geeste of hulle van God kom. Want daar is reeds baie valse profete in die wêreld. Kyk of Johannes skryf vir ons vandag. Moenie die profete as hofsaak, almal wat sê, ek het die waarheid. Hulle was daai te dan. Maar nou, die toets. Hieraan ken jy die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus vlees, mens geword het, is uit God. En die ander gees wat nie van Jesus Christus bely, dit van Jesus Christus bely nie, is nie uit God nie, maar die gees van die antichrist, die teenstander, van wie hulle reeds hoor dat hy kom en nou reeds in die wêreld is. Julle kinders is uit God. En het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as hy wat in die wêreld is. Vers 7, dis die eerste toets. Jesus Christus, Seun van God, en mens gemaak. As iemand dit nie sê nie, dan voorbij. Die tweede toets, geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. En elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Wie nie lief het nie, het God nie meer ken nie, want God is liefde.
hierin, en dan gaan hy terug. Dis 'n sirkel. Liefde en Christus is dieselfde ding. Twee kante van dieselfde taak en optrede van die lewende God. Hierin is die liefde van God aan ons openbaar, dat God sy unieke, vertaling enigste seun na die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan leef. Hierin bestaan die liefde, nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so liefgehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Niemand het God nog ooit aanskou. Ons het God nog nooit ver gesien, ons vreeslik ook nie. En net sy liefde, maar as ons mekaar lief het, ons het nog nie gesien, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons. En net sy liefde in ons tot vervulling gekom. En dan gaan hy aan met dieselfde thema en hy herhaal. Johannes het daai manier om 'n thema aan te kondig, dan sê dit van een kant af aan, wat hy weer van die ander kant af aan, en dan hy weer dieselfde punt. So telkens soos 'n skildery. Ek wil net terugdraai. Na 1 Johannes 1, die eerste ons. Ek kan net terugbly na die begin van hierdie brief. Hy sê vers 2, die lewe, dit wat hy hiervan praat, is openbaar. Dat ons dit gesien het. Ons getuig daarvan en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader is. En aan ons openbaar is, ja, wat ons, ek het ook gesê, wat ek gesien en gehoor het, verkondig ek aan julle. Ons dit 5 plek en hy sê, julle glo so maklik, dat daar mense vir julle sê, glo asseblief wat God sê, glo asseblief wat ek vir julle sê. Daar's wetenskaplikes wat soek na wat hulle noem die God-gene. Genetiese wetenskap, 'n geneeswese op nanovlak, waar mense, lewende wesens, goed gemanipuleer kan word, is op die oomblik besig om te ontplof in die wêreld. En wat mense raak sien, wetenskaplike raak sien, is daar is nog nooit 'n beskaafing, daar het nog nooit mense geleef en bestaan, wat nie 'n hunker het na iets of iemand groter. Die mees primitiewe beskawings het 'n godsdienst, 'n religie gehad. Nou mens kan elkeen beoordeel volgens sin, en dis nie vanmôre ons plek of tyd of ons het nie kans daarvoor nie, dis die hele wetenskap, die sogenaamde apologetiek. Dis die wetenskap om die Christelike godsdienst te regverdig teenoor ander godsdienste. Ons tyd vanmôre daarvoor. Maar wat wel waar is dat die Christelike godsdienst uniek is, in die sin dat hy niks vra van die volgelinge. Ek wil niks doen nie. Ek wil niks doen nie. En ek kan steeds nie iemand kom. Om die waarheid te sê, ek mag eintlik niks doen, want ek kan nie. Die moslim, die ander godsdienst wat die naaste is, 'n groot deel van die Ou Testament, en selfs aanvaar ook self Jesus erken as groot profeet. Dit 5 pilare van geloof, en as ek nadat om een te doen, dan kan ek die ewigheid misloop. En daarom is het so wichtig, daarom is het so absoluut getrouw, as hy omskip daar in die toren, dan moet ek hol om in die moskee te kom, want anders gaan ek nie hemel toe nie. Nee. Liefde dat ek nie so nie. Johannes gee sy weergawe, en op 'n ou ouderdom, en jy sal sien, die brief word geskryf deur wat hulle noem die oudste, die Griekse woord is presbyter, dit kan vertaal word met ouderling, of vriend, of leier. Die verkieslijke vertaling is die oudste, want ons is bewus daarvan dat dit die liefdesnaam was, wat Johannes mee genoem was op die stadium. Ou man, maar baie geliefd, ook in die kerk van sy tyd. En hy sê van die oudste, aan die gemeente, aan die vrou en haar kinders. En in 'n sekere sin probeer Johannes hier, want hy weet sy lewe is naby die einde. En hy probeer in enkele woorde opsom wat hy sien die belangrikste aspekte van die Christelike geloof is. En dis al wat ek met u wil deel vanmôre. En dan kan jy gaan blaai in die Johannes se geskrifte en jy sal dit op elke bladsy en byna elke vers sal jy dit raak lees. As ons nou wil vra Johannes, wat is die belangrikste ding in die Bybel? In die Christelike geloof. Dan gaan hy net 2 woorde vir ons gee, ons het dit gelees. Hy gaan sê Christus. En hy gaan sê liefde.
En as jy elke debat en elke optrede en elke godsdienst, elke verleide mens wat op aandoen as 'n profeet of 'n nuwe Messias vir die moderne tyd, dan is dit twee toetse wat iemand kan gaan aanneem. Maar as iemand nie Jesus glo, dat hy God se seun is, as hy die anti-Christus. In die tyd waarin hy geleef het, was daar 'n sterk beweging in die kerk wat gesê het, Jesus is net gelyk na God. Maar hy was eintlik nie God, hy was eintlik net 'n besondere mens. As vandag nog mense wat dit sê. Dan dink hulle is nie, hulle sê iets. Maar as ek so iets nie. Ook nie 'n nuwe dwaalleer. Dan was aan die ander kant ook mense, ons noem dit deesdae fundamentaliste. Dat is 'n mooi woord, maar 'n moeilike woord. En in elkeen van ons sit daar 'n stukkie fundamentalisme. Hulle sê, wat sê die Bybel? Gee my 'n teks. Gee my daarop wat sê dit vers, dit staan, dit geskrywe. Ek stem nie meer saam nie, want dit sê die Bybel. Vir hulle sê Johannes, ai. Waar is jou liefde? So dis die twee toetse wat ons moet aandoen. En ons is almal skuldig. Ek wys nie van my niemand vanmôre nie. Dis 'n moeilike debat. Die debat is al eeue oud in die kerk. En ons weet nog nie lekker om die Bybel te gebruik nie. En ons is baie keer oneerlik, want as ons seker goed praat, dan breek ons op een manier. Maar wêreld, ons nie dat ons oor gays of iets anders te praat nie. Nee, dan gebruik ons dieselfde Bybel om mense weg te keer en uit te sluit. Iets wat Jesus nooit gedoen het nie, wat is nie liefde nie. Wat is liefde? En ons kan baie name aan gee. En dan kan jy gerus 1 Korintiërs 13 weer gelees, want dis die naaste ons kom aan 'n definisie van liefde. Maar liefde, sê Johannes, is God. As ons vir iemand wil wys hoe lyk God en hoe is God, dan moet ons lief hê. Ja, Johannes, dis nou groot, maar wat is liefde? Liefde is alles. Liefde is gesindheid, liefde is dade, liefde is woorde, liefde is weerhouding. As ons vir Paulus mag gebruik as liefde, onvoorwaardelik. Die oomblik as ek sê, ja, ek het jou lief en ek aanvaar jou maar, dan is dit nie meer liefde. Daar is geen maar aan liefde nie. Liefde is goed. Christus sê, jy moet lief hê. Ja, jou man is vrou, jou kinders. Dit is nou makkelijk. Daai liefde is waar. En dan sê jy moet ook die vreemdeling lief hê. Ja, jy moet ook jou vyand lief hê. Ja. Onvoorwaardelik. Liefde hou nie boek van die kwaad nie. Liefde vergewe. Liefde is opofferend. Liefde is magtig. Ek ken die verhaal van 'n vrou wat glad op 'n tafel spring as die muis by die deur inkom. Wat voor die revolver of die wapen van 'n misdadiger sal instap as haar kind 'n gevaar is. Dis liefde. Mense dink liefde is pap. Is swak. Dis nie liefde. Liefde is geweldig sterk. Liefde is die magtigste emosie en motivering wat beskikbaar is in die wêreld. Mense doen uit liefde baie meer as wat hy vra of hy selfsug wil doen of sal doen. Echte liefde kom van God af. En daarom is dit ook onuitputtelijk. Hoe meer ek gee, hoe meer het ek om te gee. Dit kan nooit opgebruik word. En daarom duur dit ook vir altyd. Paulus sê, alles gaan tot niet gaan. Maar het sal bly. Is die liefde. My broer en suster, hulle deur mekaar werk. In 'n wêreld wat ons nie aldag meer weet wie's reg en wie's verkeerd nie, moet ons teruggaan na die heel basiese dinge toe. 'n Goeie prokureur sal altyd vir u sê, as jy in 'n hof staan, moet jy iets sê sodat die domste regter dit kan verstaan. En dit eenvoudig maak. Bly weg van komplekse redenasies en verduidelikings wat mense net meer deur mekaar maak. En dis wat Johannes doen. Johannes kom met 2 woorde. Hy sê Jesus Christus, God se seun wat mens was, wat aan 'n kruis gesterf het vir my en jou. En wat by ons is, wat teenwoordig is. Hy is hier. En as ek praat en redeneer en optree en mense aanval of nie aanval nie, as ek terugslaan, terugvloed, as ek in selfs optree, dan maak ek God hartseer, door hom pyn aan. Dan verminder ek die verdienste van Christus Jesus vir my en in my lewe. En as ek die munt omdraai,
dan sê ek aan die ander kant staan geskrywe, liefde. Nie my liefde nie. Dis maar 'n apel. Dis maar 'n skaartjie. Die enkelike liefde is God se liefde vir my. En God vra niks meer as wat hy self doen en gee. Weer. En in deur mekaar wêreld, kom ons gaan terug na die heel basiese. Dit wat Johannes gesien en beleef het, en waarvan hy getuig. God is liefde. So lief het hy die wêreld vir my gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat ek die reg het om kind van God genoem te word. Wie nie sy broer, sy medemens lief het, die nie vir God. Want God is liefde. Christus Jesus is God so opofferende, alles opofferende liefde, terwille van u en my. Dis die goeie nuus, die evangelie, dis vir u. Vat het, gaan leef en verwondering en in gehoorsaam. Mag die lewende God in Christus Jesus en deur die werk van die Heilige Gees vir u elke dag daartoe help en inspireer. Amen. Dankie Here dat u eerste lief gehad het, want ons sou u nooit kon kry nie. Nou het u vir ons kom kry. En u sê my kind, omdat ek jou so lief het, is ek alles vir jou. Aanvaar dit, glo dit, weet dit, en gaan beleef dit as die wonder, die vrymaking, die vrede, die blydskap, dat ek jou gaan. Dankie daarvoor. Dit is alles toe so eenvoudig. As ons maar net uit ons selfsug wil loskom en u woord wil hoor en dit glo. Dankie daarvoor. In Jesus se naam.